Die eienaar van daardie belt is Frans en hy het 10 beltgaatjies afgegaan en hy het in hierdie live gepraat. Peer was daar gewees en hy het vertel hoe hy neurologies kognitief verbeter het met die karnivore dieet, breinwasigheid wat verdwyn het, fokus wat verbeter het en aandag afleibaarheid wat weggegaan het. Louis was daar gewees, hy het getuig hoe hy nie meer nierstene kry nie, sy bloeddruk het verbeter, urinesuurvlakke het verbeter, 18.5 kg gewig verloor en hy is nou 'n jaar en 8 maande op die karnivore dieet. Hy het gegaan van 'n XXL hemp na 'n large hemp toe, van 'n 42 broek na 'n 34 broek toe. Heinz was daar gewees, hy het gepraat oor wysheid en hy het gesê dat wysheid kom van toepassing van die kennis en van waarheid. Jou ervaring moet waarheid onderaan hê. Dit moet onderlê wees deur waarheid. So dit is baie belangrik en hoe weet mens wat is die waarheid? En dit is waar die coaching vriende inkom, waar ons met mekaar klankbord, ook op die coaching sessies, dit wat jy geleer het. So Frans was ook daar gewees, hy het gepraat en hy is 331 dae op die karnivore dieet. Hy het sy suiker onder beheer, hy is af van sy suikermedikasie, hy is af van sy goutmedikasie. Ek is so trots op hom. En natuurlik in samewerking met sy dokter het hy al daardie dinge ook afwaarts aangepas. Erik en Gertie was ook daar gewees. Erik het gegaan van 'n 42 broek na 'n 36 broek, van 'n 3XL hemp na 'n XL hemp wat eintlik al 'n large kan wees. Hy is al 15 beltgaatjies af en Gertie self het al 23 kg gewig verloor. Erik het 34 kg gewig verloor. Ek is so trots op hulle al twee. En was Sandra ook daar gewees. Sandra het getuig oor haar Parkinsons en sy het presies gesê hoe dit is. So wat ons so waardeer van Sandra byvoorbeeld en al die coaching vriende is, hulle sê hoe dit is. As dit nie goed gaan nie, dan praat hulle daaroor. En hulle sê ook wanneer hulle verbeter. En dit is die realiteit van die bootcamps wat ons bywoon. Ons sê dit soos dit is. Sandra het al baie ervarings positief ervaar oor die karnivore dieet en sy was nou in staat gewees om ook byvoorbeeld haar slaappil te kon los en sy het getuig daaroor. So ons is baie trots op haar. So WhatsApp my, doen karnivore keto word coaching. Ons het volgende die MS Bootcamp aangebied en ons bied ook die karnivore riglyne en lesse geleer bootcamp aan nou Sondag. Ek is al vir 6 jaar op die karnivore dieet en jy kan my op jou WhatsApp hê. Ons gaan coaching doen op WhatsApp video call. Die bootcamps is op Google Meet. Ons het nou donderdag het ons 6 uur die aand 'n mindset bootcamp, net coaching vriende het toegang tot dit en Saterdagoggend 4:30 is ons live op TikTok en op YouTube in Engels met mindset nommer 52.